And all of a sudden, it looks completely different. No. And all of a sudden. And Yes. All of a sudden, InfoStream has got a whole bunch of motorbikes that we're going to be interviewing. Are we going to... InfoStream, your new chosen motorcycle shop. Yes. For Harley Davidson and Harley Davidsons. We will advertise for salespeople soon. Ons het 'n paar kandidate hierso vandag. Kaufeee is hierso. Yes. Lyk hulle soos bikers. Hulle lyk soos bikers. Maar is een of twee wat al klaar halfpad deur die onderhoud gegaan het. Hulle slaag want hulle het 'n goue koue. En dis die tipe van die sales ouens wat ons soek. maar in elk geval gepraat van motorcycles, it's Motoring Wednesday op InfoStream. So you get the rough and tough rally, and then you get the rough and tough motorcycle. Ja. They're called B2. B2B. That's it. Maar julle kan ons help, dan kan ons 'n naam vir ons, die InfoStream Motorcycle Shop by Nico's Bar and Grill, Pub and Grill. En ons het 'n pragtige bank daar agter van waar ons die besigheid sal kontak op 'n daglikse basis. Ja. Maar ja, groetjies vir almal tog mooi. Hello Namibia and the rest of the world here on InfoStream every Monday to Friday between 10 and 11 o'clock. And I've got to say thank you to all our supporters out there. We've got something like over the 230 videos already on YouTube. Yeah. They are archived there, so you can go back to any InfoStream video that you would like to at the leisure of your time. Ne? Yep. Terwyl Kaufeee gou kyk, wie sê môreoggend wil ek dan net vanoggend vir almal sê my kollega is effens bleek. Hy voel nie heeltemal wel nie. I'm not the way I should be. But don't worry, it'll fix itself at some Ek dink as hy môre sy lekker skaapskenkel pot maak. Ons maak oxtail by the way. Oxtail? It's going to be oxtail à la Kaufeee. Ja, en dan onthou net Vrydagoggend het ons lekker Food Friday hierso. Vuurtjie gaan brand. Ons gaan julle verras met 'n heerlike kosie so julle kan kom saamkuier want daar's baie van julle wat nie weggaan die naweek nie. Ja. Wat hier is. En dan moet ons volgende week begin praat oor die volgende braaibroodjie kompetisie. Ek sien 'n klomp kandidate hier vandag wat is 2 spanne kan opmaak vir ons volgende kompetisie. Maar dit meer daaroor volgende week. So rus lekker môre, maar kom kuier Vrydag saam hier by ons. Ja, kos hier môre. Ons het vir Mindy Antonissen. Sy's op haar môre Mindy. Dis lekker om jou op die show te hê. Zelikotse Tia Skutte. Ons het 'n surprise vir jou Tia. Môre Tia. En dan Josie Becker uit Swak op Mond uit. Dit is lekker om julle almal op die show vanoggend te hê. Nice to have you with us. We're just briefly going to go through the newspapers. And then just be aware also of the cold weather warning that we're going to be sharing with you a little bit later. It's going to get really, really cold during the weekend coming. Ja, en volgende week. So ons is nou terug by die weggaan nie. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop.
Okay, now I know your car might be old. Not this old, but old still. But don't worry, hy's oud, maar hy's nog nie koud. Global Parts has got you covered. All of your old cars come through. Maybe get a service kit, little bit of this oil, and get that baby up and running again. Southern Industrial, number 3 Naismith Street. Come down to Global Parts. We got you. As ons terug. And there Wat sê we jy? are. And a whole lot of people on our show today. Dis lekker om julle almal op die show te hê. Ja. Aldrin en Haman is op, sy sê môre aan julle en 'n spesiale hallo aan ons vriend Koos. Koos, daar's hy. Ja. Jy kan dit nou persoonlik ook vir hom sê. Marina Blighnout is ook op. Sy sê môre. Rousseau Hill is ook sê môre. Ek het al vroeg vanoggend met Rousseau gepraat en toe ek nog in die bed gelê het. Rousseau moet my nie daai tyd van die oggend kontak hê want ek sê vir Kaufeee nou die dag, daar's een ding wat ek nie doen nie is. As party ouens dan stuur 'n boodskappe hier van 6:00 af op WhatsApp. Nee. My amptelike werkstyd begin 8:00. Well, okay. Maar voor dit is my rustyd. WhatsApp moet wag. Ons is maar vroeg opstaanders. Ja, gelukkig is ek nog genoeg getroud. Ja. Jy weet so, ek is besig met ander dinge, nie WhatsApp nie. Beanie is ook op die show en Kizan is ook op die show. Hallo, dis lekker om julle almal hier te hê. Ons het 'n baie lekker gesprek met klomp manne vandag hierso. En soos julle kan sien, die motorfietser hier agter ons vertel al dink ek die helfte van die storie. Ja, dit is net so en dis baie pragtig. Yes. Mense ons kan by elkeen langs gegaan het, maar ons gaan nou dat die eienaar saamgesels. So Kaufeee, skop af daar, wat het jy Yes, vir ons an in die interesting koerante thing. vandag? We're just having a brief look at the newspaper reviews. So we're looking at the insert of the NMH this morning. That would be the Allgemeine Zeitung and also the Republikein. And I also believe the Sun. And here's some really good news for tourism. Domestic tourism is expected to decrease. However, tourist inflows improve before the peak season. And there's a particular reason for this. You may want to listen to this. The occupancy rate in April 2023 across nationwide hospitality establishments stood at 51.8% compared to 36.5% recorded in the same month last year, according to Simona's Storm. Okay, so we are slowly but surely getting there. But an interesting thing, what they are referring to, is that there are now at the moment 10 European international flights landing at Hosea Kotako on a weekly basis. And that is where the good news is in terms of Namibian tourism. Obviously, something else with regards to the Namibian dollar still being linked to the rand. The weakening of the rand makes the other currencies, the US dollar, the euros and that, more favorable for people to actually can afford to come to Namibia, and then also their spending power is way higher than normal. So that's good news on the tourism side. Tourism side, baie dankie. Ons gaan nou vir julle nog ook 'n toerisme bydraatjie speel. Wat Daan Roo vir ons gedoen het. Baie mooi videoetjie. En dis 'n kort videoetjie wat net so oorsig gee vir toeriste of ouens wat vinnig die land wil besoek. Nou, ek weet of julle geweet het dat onder die toerisme syfers tel ook besigheid, sakemanne of mense wat Namibië toe kom vir besigheid. Hulle word ook getel as toeriste aan die land. Baie van hulle spandeer weliswaar tyd in die land. Vinnige besoek soos ons vinnige besoek Etosha of na die kus toe en daardie input wat hulle maak, en die geld wat hulle spandeer, gastehuise, hotelle en so meer, of die snuisterye wat hulle koop by die winkels, is natuurlik ook baie werd. Ja. Kaufeee, wat sien jy nog daarso? Ons het nou nog 'n paar mense wat ons gejoin het. Yes. Beanie sê daar kort net 'n VFR, nog 'n ander tipe motorfiets hier agter ons. Pieter van Sail is ook op die show. Hy sê môre van PW Security at Welding se kantoor af. Daar sê Pieter, lekker dat jy ons Lekker, join. dankie Pieter, ja. En Isabel van der Walt sê môre julle, awesome show. Baie dankie Isabel. Dis baie nice van jou. Wat ek nog het hierso. vertel. And I know it's motoring Wednesdays, but just one particular article that struck me is that we in Namibia, throughout Namibia, we're starting to get an overpopulation of stray dogs and cats. Ja. We all know that Dr. Baines, who is a traveling
that. Dr. Courtney Yeah. Geyser, she's also traveling that. So, yeah, we are starting to develop slowly but surely a problem with regards to stray dogs and cats, and obviously they need to be neutered. There are costs involved with this. But from what we understand now here is that a total of 15,000 animals have already been neutered, and that is just to try and keep the population control of stray dogs and cats. But even at 15,000, this seems to be a drop in the ocean. Ja, nee, So, verseker. yeah, Verseker there we is 'n have it. ongelukkige probleem daar. Op Motoring Wednesday wil ek net vinnig vir julle sê dat die nuus is uit. Ja. Lekkasie is gevind. O, Een ja. van die hotste oil eksplorasies wat gedoen is, het olie raak geboor, let's say, and the flow rate was huge. It was big. It was coming in hard and fast like a train. So ewe skielik energy giants are jockeying for position after major oil discovery by Shell and Total Energies offshore Namibia. So Namibia het skielik 'n speler geword in die veld van die olie eksplorasie. Nou die ding moes geheim gehou word het, maar dit het uitgelek en die media daarvan te hore gekom. So gaan kyk bietjie in vandag se dagblad, Afrikaanse koerant onder die business gedeelte. Daar's 'n pragtige artikel oor Shell en Total Energies se eksplorasie wat werk wat gedoen is. Nou dit beteken natuurlik dit is soort van daardie groot wolk met die goue randjie van Namibië. Maar as ek nou verwys na die donker wolk, dan daar's nog baie olie wat in die see moet vloei of vice versa voordat hierdie werklikheid kan word. Maar kom ons hou ons duim vas. So you're saying in 10 years' time we're going to look like Dubai? Jong, in my geval as ons na Dubai kyk, dan is dit liewerste vir my Dubai. Dan gaan ek na 'n ander plekkie soek. Dit iewerster. So dis dit. Kaufeee, ja. Kos gesels saam met die ouens. Ek dink ek gaan volstaan met die headlines vir vandag. Daar's 'n klomp goed, 'n pragtige artikel oor 14 vroue wat die Visrivier Canyon aanpak vir 'n liefdadigheidsprojek en hulle noem dit die Nam Farm Foundation Trust. So daar's 'n pragtige foto's, mooi vrouens. Al wat ek vir julle kan sê is die Visrivier gaan koud wees, gaan koel wees. So Wanneer begin hulle stap? ek dink hulle begin vandag. Oh, Nee, die eerste miskien. Staptog begin op 1 Junie Right. en eindig op 5 Junie. Okay. So, ekskuus tog, ek vra verskoning 1 Junie tot 5 Junie, maar sterkte vir julle met daardie poging. Ek dink dit gaan lekker wees. Dalk verander die weer teen daai tyd, wie weet. Met sulke pragtige mense kan dit dalk net 'n mooi stap toe wees. Die ander goed is politieke nuus. Dit gaan oor vonnisse, hofuitsprake en so meer. En ons gaan julle nie bemoei daarmee nie. Ons gaan vandag by die motoring bly en veral motorfietsse. Die manne en die gedagtes en die denke agter motorfietsse, toere, die ontdekking van Namibië en 'n ontdekking van die self. So voordat ons die ouens julle bekendstel, kom ons kyk gou hierna, dan is ons nou weer terug by julle. Goed, as ons And we are back. eerste gesig hier by ons, Hansie. Hallo Hansie. Hansie. Welkom Hansie. Kaufeee, ek dink jy moet Hansie se Hansie welkom sê namens al sy followers wat hy daar het. Ja, jy het 'n klomp followers hier. Tia Skutte? Ken jy Does that Tia ring a Skutte? Rings a bell, yeah. Die ring se bel. Okay, so Hansie is here with us. He's talking to us about something that they're going to be doing. He brought a whole bunch of his mates along. So ek dink Dirkas, jy kan maar die eerste Ek wil graag by die begin Hansie, die gedagte van back to basics.
Jy's die founder van die gedagte. Jy's die skepper van die idee. Dit gaan nou terug al meer as 'n jaar. En jy die eerste een het jy gereël. Hierdie jaar gaan jy nou nie saam nie of jy kan nie saam gaan nie. Nee, ek het so bietjie 4.500 kilo trippie wat op Wat nog voor lê, ja. So, nee. Maar kom ons gaan terug na voor die eerste Back to Basics verlede jaar. Waar die idee begin en hoe het jy aan die gedagte gekom? Want ek onthou baie goed, het jy eendag, toe sit ons en ons drink, daar by Handelbaar drink ons 'n bier en jy raak so in gedagte en jy sê vir my, weet jy, ek het hierdie ding, en jy sê Back to Basics en ek dink jy gaan terug skool toe. Want ek weet ek en jy was mos nou nie op, ons was mos nie op hoërskool gewees nie. En toe begin jy die idee vir my vertel en ek wil hê jy moet nou op InfoStream vir almal wat kyk en almal wat nog gaan kyk vanaand en op YouTube die naweek. Waar het Back to Basics begin in Hansie se kop? Plus minus ja, presies 'n jaar terug, bietjie langer. Een hand het ek in die bed gelê en ek dink ek en Tia gestry. Ja. En ek het vir myself gedink, ek moet iets dink om 'n ander idee kom dat ek net bietjie uit die huis het. Nee, Ja. Dit was nie die geval. Nee, ek was baie aktief geweest in vir 'n hele klomp jaar by die kus geweest in die biking community en toe het ek myself net bietjie geonttrek en weer my voete gevind en alles. En gedurende COVID het ek 'n Harley gekoop en 'n bunch of excellent ouens ontmoet en lekker persoonlikhede en alles. En ek het eendag net bietjie teruggestaan en ek het te gehoor gekom, voorheen was daar 'n ander ran, hulle het hom Joubou genoem. Ja. En ek het my ding, Oh yes, Ja, I remember that. so ek het hierdie konsep begin bou basies op dit. Maar mense wat my goed ken, ek like om anders te wees. En omdat 95% van die ouens wat ek ken wat Harleys ry en so aan, is professionele besigheidsmanne, jy weet, hulle te doen elke dag met nie net werkie, maar lewe oor die algemeen. En dit pla my ook. En toe het ek gedink, kom ek begin 'n trekkie ons net bietjie nader aan mekaar. En kom ons klim bietjie uit die boks uit. Kom ons gaan ry net bike en dis waar die konsep begin het. Ons gaan ry bike. Maar ons gaan ry nie net nie. Ons moet iewers slaap. Okay. Maar ons gaan nie loop slaap in 'n gastehuis of wat ook al nie. Kom ons maak dit bietjie meer Van die challenge, ja. Okay. kom ons gaan kamp. Okay. Toe begin ek na die roete en alles. Die ding is as jy ry wil jy ry. Jy ek sal later by die hoekom ry belangrik is. Ek sal later daarby kom. En so het ek die ding begin vorm maar en so aan. En sommer van die get-go af het ek gesien een van die dinge wat die manne moes saamvat is 'n gewone ou Kitty. Ja, lekker ou Kitty. En sommer die eerste of die tweede dag daarna het hulle al begin spog hierdie ene het daai Kitty gekoop by daai ou en dis sy prys en uit hierdie performance. Toe sien ek hier is iets besig om te ontwikkel. En later het die manne begin raad vra onder mekaar, hoe gaan ek my fiets pak? Onthou nou, een van die groot reëls is jy kan enigiets saamvat. Wat dit nou al klaar moeilik maak as jy gaan kamp. Ja. So hulle het al klaar gesukkel met spasie. En toe begin ek gooi ek in volgens die roete, een van die roetes wat ons gery het was die Ochinene pad, Grootfontein Kobabo. O ja. Party van die fietsse gaan dit nie maak nie. Nou hierdie manne het klaar gepak, hulle weet fiets, hulle het al 10 keer die fiets op en af gepak. Nou moet hulle jerrycan saamvat. Of iets om brandstof in te vat, ja. Yes, nou Ja. skep ek al klaar 'n probleem vir hulle. Een van die ander dinge wat ons ook ingehad het was hulle moes extra helmet vat. Probleem nommer 2. Want alles moet op die bike. Nou begin 'n paniek die manne. En ek en Adrian het 48 uur voordat ons vertrek het. Toe gooi ons die laaste troefkaart in. Ons het dit daai tyd genoem Secret Santa. Ek dink amper hulle pas dit hierdie jaar ook toe. Ja. Nou, die Secret Santa daaroor gegaan dat jy moet vir jou broer iets koop
Solank dit op die fiets kan pas, hy kan die hele trip ry met dit en Ja. weer terugbring. Ja. Ek moet vir jou sê, daar het 'n paar snaakse dinge uitgekom. Wil nie. Ek weet nie of ek wil weet nie, maar ja. Wat is daai wat die partye van die gaaitjie met die Ja. hy partye? Ons moet tog van praat daaroor. Daar was, ek gaan nie name noem nie, maar een het vroue onderklere gekry. Ek dink hy explain vandag nog waar hy dit gekry het. Die ander ene was 'n sambreel. Ja. Spesifiek omdat ons see toe gegaan het, moes die persoon 'n sambreel rondry. Okay. En ek dink een van die bestes was 'n life-size portret wat die een ou vir die ander ou gegee het. Jy moet dan maar die ander moet dit ry. Hy moet dit ry. Ja. Ek het vir 1700 kilos agter daai portret. So ek weet Jy weet hoe daai portret lyk. ek weet. Was dit 'n mooi portret? Ja, Was dit Was dit 'n Da Vinci? was los. Ja. Was dit een van daai portrette wat jy in die ou mense in die boerehuis gekry het? Dan lê daar 'n vrou met so 'n dun rooi kleedjie so om. En dan staan daar onder daai portret staan daar geskryf wat is 'n huis sonder 'n moeder. En dan net so regs van hom is daar 3 ganse wat so vlieg na die kombuis se kant toe. Yes, Hansie. Nee, en die ander ding ook, hoekom ek die winter gekies het, is ek wou dit nog moeiliker maak vir die manne. Jy weet, ons laat hulle blootgestel word aan die elemente. Ek moet sê daai naweek het ons koue winter hier gehad, toe ons weg is uit windhoek uit. Ons het in Isakos begin 'n oosweer kry. Ons het die swak op het ons lelik wind gehad. En met die terugkom Karibib weer op noorde se hitte, noorde se koue. So ons was blootgestel aan alles. En die hele ding is net om my ouens uit hulle boks uit Ja, sure. te haal bietjie. 'n Bietjie terug te bring aarde toe. Ja. Ja, dis maar basies waaroor die hele konsep gegaan het. Dit was my lekker geweest om terug te staan en te sien die kameraderie tussen die ouens. Ons het so een fiets gehad wat gebreek het en hoe die manne saam gestaan het uit windhoek uit nog 'n fiets laat kom en daai ou het die hele trip klaar gemaak. Hulle het donker nag in Grootfontein aangekom. Ja. Wat baie gevaarlik is, maar ons los nie mekaar agter nie. Dit is een reël daar. En ja, ons het 'n bietjie battery issues gehad. Ja. Ja. Ja, maar overall, jy weet, die manne het saam gestaan, hulle het mekaar gehelp, ondersteun. En dis waaroor dit vir my gaan op die einde van die dag. En dan seker die heel belangrikste ding is om vir 1700 kilos binne in die helm te sit, net met jouself en die lewe uit te sorteer. Ja. Dis wat dit vir my gebring het. En ek hoop en ek glo dat die boodskap oorgedra na die ander manne. Anders is so B2B 23 nie hier gewees het. Ja. Sê vir my, jy praat van die wens. Was daar tyd op die roete? Natuurlik word daar lekker gekuier. Ek bedoel dit is 'n deel van die ongeskrewe menu. Gekuier gaan daar gekuier word, hard gevat gaan daar gevat word. Maar was daar tyd in die oggend en die aande vir die ouens om bietjie te reflekteer oor jouself? Oor die konsep van self, dit wat jy in jou gedagte gehad het. Ek glo so. Ja, ons het in die aande lekker geëet en lekker gekuier en lekker gesels. En maar op die einde van die dag, as jy in jou tent lê en is koud en jy zip jouself toe, dan begin jou kop te werk. Wat sê? So is it like a tipe van 'n wat sê 'n vasbyt toer vir jouself. Nie noodwendig in terme van die terrein wat gery Vir my persoonlik 1700 kilos is nie baie nie. Ja. Ons het so average van 6 tot 800 kilos 'n dag gedoen. Okay. Maar die elemente is daar, Yes. ons fiets is swaar verpak. Ja. Ons het ochinene diere gehad wat oor die pad hardloop. Maar op die einde van die dag om by 'n dorp in te trek en die kindertjies waai vir jou en alles. Ja. Daar's niks beter as dit vir die siel. Die uitreiking van die groep in die eerste jaar was onder andere het julle by die Hells Angels aangedoen in Walvis Bay, Swakop, Walvis Bay. Swakop, julle het by Wimpom 14 het julle gaan kuier. Yes. Vertel 'n bietjie van die ontmoeting met 'n kleiner groep ouens soos die Hells Angels. Nee. Ek dink ons almal share dieselfde passion. Ja. So maklik soos dit. En ja, by Wimpom 14 het
Max Walvisbaai, Rassie Erasmus, hulle het ons kom ontmoet. Max Familia, ja. Ja, en hulle het ons welkom geheet en alles. So Namibia is maar klein. Ons is 'n handvol ouens hier, so en ons moet daar oppas. Ja. Kaufeee, Koos gesels saam. Yes. So we've got a whole bunch of people on the show this morning. Karretjies Karsten. Hy stuur vir jou groete. Hy sê môre. Hy sê hallo Hansie, long time no see. Jy koop jou motorfietsbande by Karretjies mos, né? Ja. Okay. So al julle mense wat daar buite is, julle gaan na Karretjies toe as julle motorfietsbande nodig het en dan koop julle die motorfietsbande van hom. Sy seun Andre is ook op die show. Ja. Ons gaan later 'n bietjie Formule 1 praat. Dankie Andre altyd vir jou inligting wat jy vir ons deurgee. En dan ja, Gerrit Steenkamp sê dink Harley moet 'n vierwiel uitbring vir manne wat nie balans het nie. Is daar 'n paar in die groep wat nie natuurlike motorfietsbalans het nie? So gewoonlik so na 9 in die aand. Na 9 in die aand. Okay, so Dis hoekom ek vir 3 wiel gekoop het. Ek kan nie omval nie. My loopring is perfek. Of ek kan afbyt eet en of ek nou na die maal vanaand moet huis toe sukkel. Is dit net Harleys wat op hierdie toer gaan, né? Ja. Ja. Okay. So it's a whole bunch of the guys, but all of them have got Harleys. Wat sê? Ons sê vir jou baie dankie Hansie. Ons gaan met Koos gesels en met Adrian die volgende. Ons gaan vinnige breek vat en dan is ons terug. Laat waai met julle boodskapies, share, like ons page, share. Ons druk vir 2000 hierdie maand. Ons is ver oor 1000, so dit gaan lekker wees. Moenie weggaan nie. Ons is in die volgende paar sekondes weer terug. Dan kom sy weer terug. Laat ons weer terug. And we are back. 2 organiseerders, ja. Dis Lekker man. Ja. Die jaar se Back to Basics organiseerders Koos en Adrian. Welkom julle. Dankie. Baie dankie. Dit is sommer lekker dat julle ingestem het en soos Hansie tereg gesê het, almal is sakemanne. Almal is professionele ouens met 'n vragvol verantwoordelikhede. Ek wil net voordat ons aangaan oor hierdie jaar se beplanning en wat dit gaan behels. Iemand in die familie is siek, iemand is by die hospitaal, wil julle deel, kan ons groete beste stuur? Ja. Ja man, Ian Smit, sy pa, Smitty, ja. Sy pa is in die hospitaal, dit gaan nie baie goed nie. Hey. So, Ian, ja, ons dink aan jou my broer. Ons bid vir beterskap. En kom ons vertrou net. Ek dink dit sal beter gaan en as ons vertroue in die regte hande sit, Dankie. sal die regte uitkoms uitkom. Dankie. Sterk sê Ian. Smit hier vir Danica. Baie sterkte vir julle. Goed, kom ons kom terug. 2023. Die fondasie is gelê verlede jaar. Yes. Hierdie gebou moet gebou word. Hulle sê mos jy lê nie fondasie en dan sit jy dak op nie, dan moet mure kom en vensters. En julle het besluit dat hierdie idee, hierdie konsep, hierdie jaarlikse instelling moet nou voete kry. Verseker. Koos Adrian, hoe het julle te werk gegaan? Wat was julle boustene vir hierdie jaar se Back to Basics? Jy weet, dit is mos maklik as jou fondasie gelê is om die mure op te trek en jou mure sterker te maak. Dis baie maklik. So ja, saam met Adrian vir ons die briljante idee gegee op die tafel. Kom ons vat 'n different route. Ons gaan bietjie daar waar min Namibiërs gaan daar in die noorde wat hulle die toerisme ook sal waardeer en die local support. En hy het vir ons 'n briljante dingetjie daar op die tafel gesit
by Rainbow Ja. River Lodge, wat hy vir ons meer inligting kan gee. Maar ek sien baie uit na die trip. Ja. So gepraat van Rainbow River Lodge, Caroline Bean sê Rainbow River Lodge wag vir julle veilig ry Dion de Waal. Das Ons kan heerlik wees. Lekker groete stuur vir Dion. Adrian, kom ons praat oor die uitdagings van hierdie jaar. Jy het die roete beplan, jy dood eenvoudig gaan sit en sê, okay, kom ons ry. Dan was ook 'n paar goed in jou gedagtes gewees het, wat gaan ons doen, hoe gaan ons dit doen, hoe gaan dit anders wees? Deel 'n bietjie met ons. Ag, weet jy wat, ek weet jy ons gaan gewoonlik noord tot sê Grootfontein of Tsumeb of so iets van dit. Ja. En ons gaan nooit ver noord nie. So ek dink eerstens, jy weet, as De Wundu is 'n baie klein plek. Hy's nou geproklaameer nie baie lank terug as 'n dorpie nie. Jy weet, as ons so 20 halies daar intrek vir daai gemeenskap self, gaan dit 'n massive ding wees van hierdie 20 halies wat daar intrek, hulle op, jy weet. So dit is die mooiste roete wat jy kan kry. Jy weet, met daai digte bome en al wat dit is ons gaan 'n hele dag op die rivier spandeer. Een dag wat ons net gaan visvang en swem en op die eiland braai en sulke goed. So ons gaan regtig gaan in 'n, behalwe dat ons 'n lekker ver gaan ry, 1850 kilos hierdie jaar. Gaan dit ook, ons het een dag gevat en sê, okay man, ons gaan net ontspan. Ons gaan op 'n groot boot gaan. Ons gaan visvang, so ek sê vleis braai. Lekker bond. Ja, net lekker bond, as 'n klomp groep manne. So en dan het ons die manne weet dit nog nie, maar ons het 'n spesiale roete terug wat net ek en Koos nou van weet. Wat ons sal meedeel met die terugkoms. Ja, moet elke jaar 'n surprise betrokke wees. Is dit die surprise wat vanoggend hier begin het? Dis Okay. Maar daar's meer as dit. Daar's nie fout met dit nie. Daar's nie fout met dit nie. Ja, so maar ons het baie oulike manne soos jy weet Grootfontein het die rugbyklub vir ons gesê ons daar kom bly verniet. Hulle gaan vir ons braai. Die gemeenskap daar gaan ook vir ons, jy weet, gaan ook soontoe kom. Jy weet regtig awesome mense. Rainbow River Lodge het vir ons camping verniet gegee. Die boot teen 'n absoluut fantastiese prys per persoon. Jy weet dis 'n groot pontoonboot wat 40 mense kan vat. So om daai ouetjie op die water te hou kos nie 'n penny, pretty pretty penny. So ons het regtig goeie sponsors gekry in daai opsig. So ja, ja. Koos, weet ek wil net dankie sê vir die Namibian community. Ja. Wat sover, jy weet, na die biker community uitreik en hulle ook, jy weet, in a way support. Ja, natuurlik. Weet wat, dit gaan alles op die einde van die dag gaan dit oor biker awareness. Ja. Weet, ons probeer die ding net verder dryf dat elke toerist moet ook net weet al het jy 2 wiele, al het jy 4 wiele. Jy is deel van die pad en ons moet uitkyk na mekaar. Ja. En die ouens maak hulle harte so oop om bike awareness net verder te vat in Namibië. Ja. Want dit is tog nie, dis waaroor ons almal ry. Nee, verseker. Koos, dit is so en ek en Kaufeee praat baie daaroor. Daar is 'n klomp biker aktiwiteite. En ek sê dit weer en ek sê dit namens die InfoStream span, namens ons twee as mede-eienaars van Spekbo Media. Die biking community moet by ons deurkom aanklop want dit weet ons kan nou die wêreld vol stap in vra, maar maar die dag toe Kaufeee vir my gesê Dirkas, kom ons begin iets anderster. Het hy eintlik gesê kom ons begin iets vir almal. Ja. Jy weet en ek nooi en ek gaan nie, ek wil nie as die klubs begin opnoem nie, maar ek kan. Maar daar is ander klubs wat ook goeie goed doen. Daar's ander klubs, groot klubs wat ook uitreik vir die community, maar ons deure staan oop. So oop. Kyk hoeveel bikes het vandag hier ingery by ons show. So is 'n kwessie van kom klop aan. Kom maak kontak. Ek bel party van julle individue en ek wil graag met jou praat want ek het gehoor daar's 'n inisiatief en daar's 'n uitdaging, maar doen wat hierdie manne gedoen het en net gesê kom gesels saam. For the interest of all the Namibians and all the people out there. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan oor dit. Gepraat van uitreiking na die community, hoe belangrik is dit om daarom so 'n bietjie te verpoos in 'n dorpie? Verseker, ons het die gedagte op die tafel dat ons na die SPCA se kant toe kyk. Ja. Okay. So daar's planne daar op die tafel vir daar ons stop boksies so goed uitgesit
en die local SPCA word ondersteun. Jy weet veral soos daar bo in die noorde. Dis ek dink daai manne kry baie swaar op die SPCA. Ja. So dat is seker nie gesin gaan. Jy weet langs die pad veral voor die Woendo, eintlik so 80, 90 kilos aan die ander kant Roendo. Daar rond 90, 100 kilometers aan die ander kant Roendo. Dan begin jy die communities kry waar mense goedjies verkoop. Ja. Jy weet en ek het toe ons daai wêreld getoer het met die baadjie het ek my voorgenem elke 180, 200 kilos gaan ek stop. Of waar dit interessant lyk. En dit was my koslik geweest by een plek waar ons gestop het. En daar was 'n maande klein seentjie. En gewoonlik is hulle skugter om Afrikaans of Engels te praat. Wat ook al dialek hulle praat daar langs die rivier daai kant toe. Maar hierdie seentjie was te oulik want hy was eintlik 'n klein salesman in the making. Nee? Want vandat ek haar afgeklim het, toe verkoop hy aan my vrugte. Wille vrugte. En asof hy vir sy maag sê, los my net alleen, ek het besigheid om te doen. En hy praat en hy beduie en hy gaf my special as ek 2 koop. So dis daai kleinnoot is iets wat ou nie moet wegvat. So hy's soos like 'n ouetjie wat 'n eisende Eskimo verkoop. Omtrent dit. Dis goed. Ons gaan gou breek vat ons sê baie dankie vir die twee organiseerders. Dat weet ek is baie baie. Ek wil net vir julle sê ons het actually ouens uit Botswana uit wat ons join Andre van Wyk. Ja. En ons manne uit ons se katte uit wat ons gaan doen. Nee. Ja, So weet dis nie net windhoek mannetjies nie. Ons manne wat van Wyk af kom vir hierdie ding. So dit is so groot, dit is so groot als hopelik nog groter. Die Oshakati ouens ry hulle eers windhoek toe en dan ry hulle saam met julle die hele trip of Nee, dan gaan ons in Roendo kry. okay. En dan ry hulle daarvan die hele trip saam. Okay, great stuff. Ja, in die toekomspanne is volgende jaar wil ons bietjie oor die grens ook begin. Ja. Yes. Want Koos, jy het gevra oor inligting wat jy graag wou gestuur het vir die klub. Die ewe knie in Suid-Afrika. Wat sê die Suid-Afrikaners om te kom deelneem aan 'n Back to Basics Dit Namibia? is verseker. Is dit? Dis op die tafel. Ja. Dis aan die gang, dis ja. Wat kan 'n groot een Dis- wees? Ja, verseker. En dit is hoekom ons gesê het volgende jaar begin ons oor die grense gaan. Ja. Ja. So die ding groei van dag tot dag, steentjie vir steentjie. Pak ons die mure vol en ja, Goed. dit gaan groot wees. Jy doen net nog 'n paar boodskappe. Ja, asseblief, Kaufeee. Zaan sê uitsa Koos, jy's ook op die TV. So, en dan hallo Koos, hi Adrian, jou tyre is op pad. Yes. Dis eintlik die Dis die diens wat ons kry van karretjies. Kan ek net sê Andre, as ek nou jou burn-out doen, kan ek dalk 'n 50% afslag kry? Ja, sê. En dan maak ek nou stof. Kom, laat weet daarso. Tias het gesê hallo Bean en Koos, mis julle ouens. Lekker, Leon Smit sê Bean, nee Beanie. Daar is een van daai wat na 9 in die aand omval. Jy's deel van daai Oh, so moet werk aan daai ene. nee. So moet werk aan daai. Leon weet iets wat he's got some inside information. Ja. Ek sal met Beanie praat as ons weer bymekaar kom, nee. Great stuff. Nou so bloedrooi. Julle, maar baie dankie vir die lekker kuier. Ons gesels met die volgende paar manne in 'n paar sekondes moet die weg. Ons waardeer, baie dankie. Dankie. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Ons is terug kom ons kyk Kaufeee. Yes. Cecil, ons gaan nou met jou gesels. Morne skuif bietjie jy op na my toe. Ons bietjie ons En dan Kaufeee moet jy ook nog bietjie inskuif. Ja, sê dit lyk bietjie beter. Goed, ons wil ons so almal net bietjie nader aan mekaar sit. Daar's ons terug. Nick, Morne. Nick, jou weergawe, ons gesels oor die ouens wat verlede jaar die ding gedoen het. Vertel ons bietjie van interessante insidente. Yes. What happened? Ja, die goed wat baie keer die ouens lekker laat lag na die tyd. Or is it this kind of club what goes on tour stays on? Yeah, there's many things we can talk about and many things we can't. Right. But I think the biggest
besides guys who apparently slept outside, Ja. but they actually went and slept inside because their partner in crime decided to burn their mattress. And later on, a video emerged that where the mattress goes. So yeah, we had a good laugh about it this morning. But I think besides all the antics and the jokes that went on, it was really awesome to see the guys pull together. When there were issues, Ian, your battery, many times. Right. Old Morne, many times. He was behind the bikes. He was the first guy there, pushing the bikes and helping each other, and learning to ride in a group and in the situation that we were in. It's a daunting aspect. We ride very tight. We ride almost wheel to wheel, so we got like literally that much gap between the bikes. And for some people, it was a new thing. And some of the older, more experienced riders, they took other riders in and they sort of showed them the way. But those riders then came back and showed how much they were worth and added to the fun. And I think it broke borders. It brought everyone closer. And that for me is what was awesome. We're all under hardship, like Hansie said, and the other gentlemen. And that camaraderie and coming together at this, at the end of the day, we're all just a bunch of guys with bikes. And we all, doesn't matter if you're a CEO or a chef, doesn't matter. You can relate to each other and build from that. So all of you, when you like sleep next to the motorbike, slaap julle op hierdie opblaasmatrasse. Ek hou nie van daai matrasse nie, want dit is altyd so bietjie blaas, bietjie pomp, bietjie slaap. Dan weer 'n bietjie blaas, weer 'n bietjie pomp, en weer 'n bietjie slaap. Isn't that a bit uncomfortable? Well, we were all men on the trip, so the pumping was so, né? All right, and you blaas off. Yeah, very PG. Okay. Of daai jy gebruik daai matras wat jy maak hom oop. Ja. En as jy hom oopmaak, dan los jy hom. En soos hy ooprol, dan pomp hy self op. Ja. Dis eintlik die beter een. As jy hom oprol, dan blaas hy weer. So it's fancy riders, yeah. Ja, maar Fancy campers. Maar hy pak lekker klein. Exactly. Ja, dis wat ek saam Gepraat, hy kom gesels jy saam, want daar's twee goed wat ek wil vra. In die eerste plek, toe jy by my aangedoen het, nog so 'n bietjie voor die trip. Ja. Toe draai ek om en ek sê vir my vrou, "Jong, hier kom 'n ding." In die eerste plek, Morne is nou nie daai ou wat nou vat nie. Jy weet, ek het hom ons nou baie by ons kom kuier by die pub en Morne sal 'n koffietjie drink en 'n Milo. Maar hy's nou nie 'n ou wat gaan vat nie. Jy weet, hy soos wat ek hom ken nie, maar hy's ook 'n stiller ou. Jy weet, hy forceer ook nie woorde as 'n ding swaar gaan nie. Dis die eerste ding. Die tweede ding, hy het 'n splinternuwe bike. En ek sou graag wil sien, ek dink nie hy het al toere gedoen. Nou dit alles gesê, toe sê jy ja, ek gaan. Ja. Vertel vir ons hoe dit nou alles gebeur en hoe jy dit ervaar. Ja, kom ek begin so 'n bietjie by die voorbereiding. Ja. Toe ek hoor van die trip was ek geweldig opgewonde. Omdat ek nog nie met so 'n span ouens gegaan het nie. Ja. En kleintyd het 'n ou maar baie op die plaas rondgery met die fietsse, maar nog nie so 'n tipe trip meegemaak nie. En ek was geweldig opgewonde. Ek het self slapelose nagte gehad op 'n stadium van opgewondenheid. En as deel van die voorbereiding was ook gewees omdat jy het maar net 'n beperkte plek op jou bike. En my spesifieke bike het nie die saddlebags nie. So ek wil graag 'n sak of 'n ding gehad het wat ek kan op my bike vasmaak. En wat ek sommer redelik goed kan inpak. Ja. En dis toe wat ek vir Mona gaan sien het en ons het toe op 'n lekker sak besluit. Maar die ding het te laat hier aangekom. En julle was toe bereid om vir my julle sak te leen. Ja. Dit was vir my ongelooflik gewees oor die oophartigheid wat ek in elk geval onder die bikers beleef het. Maar ja, dit was ook 'n baie duur proses gewees. Want ek moet sê, dis iets wat ek altyd geweet het, maar nou wat ek met die bike ding deur mekaar is, besef ek dat van die goed is geweldig duur. Maar
jy weet jy koop die goed en is eenmalig en dan het jy Ja. so volgende keer gaan dit beter. Ja. Nee, verseker. Sê ek gou by hoe die vrou terug by die huis en toe jy nou weer terugkom by die huis, hoe het sy gereageer oor jou ervaring? Want ek dink sy was nervus. Ek weet nie. Maar julle is nog by mekaar, nie? Ja, nee. Nee, ek weet nie heeltemal wat in haar hart aangegaan het nie, maar ek dink hulle het daarom vir jou gebid. Ja, belangrik. Jy weet soos wat ons op die pad was, want dit wat aan die ouens se koppe aangaan wat nie bikers is nie daar buite. Hulle sien dit maar altyd as iets gevaarlik. En jy weet jy moet maar altyd versigtig wees en so aan. Nou 'n mens moet versigtig wees. Dit is so en baie keer moet jy nie net vir jouself dink, jy moet maar vir die ander biker of as dit nou 'n ander motor of so is, moet jy maar ook dink. Maar ek dink ook nie dat 'n ou moet toelaat dat jou vrees vir jou terughou en nie sekere ervarings kan meemaak nie. Ja, met ander woorde, jy moet nie bang op die pad gaan en sê wel, ek is op 'n lang pad, taksies, lorries, onverskillige drywers, dronk mense, diere, beeste. Nee, ek bly liewer by die huis. Dit moet anders wees. Ja. En een van die ander baie lekker trips wat ek ook meegemaak het was onlangs wat ons Suid-Afrika toe gegaan het. Op die route 62. Route 62. Okay. Ek het weer eens met 'n groep ouens gegaan wat ek nie eintlik ken nie, maar dit was so ongelooflik hoe goedhartig die ouens is, hoe hulle jou ingevat het en so aan. Daai spesifieke trip, ek het net gepraat van hoe die ouens basies wiel aan wiel ry. Nou vir 'n ou wat niet is in die ding, is dit 'n geweldige, sodra jy te nakom aan 'n kar of aan 'n ding, dan jou hele liggaam soort van raak gespanne, hou vir jou terug. En die spesifieke oggend, ons is vroeg hier weg en een van die bikes moes 'n band inry. So daai eerste 160 km het ons 100 km/h gery en ek dink dit het vir my 'n goeie fondasie gelê om net hierdie wiel aan wiel storie so 'n bietjie reg te kry. Daarna het dit tamelik beter gegaan en ek dink teen die tyd wat ons terugkom, dit was ook maar 4500 km. In die tyd wat ons terugkom, dink ek was ek nogal dat ek gedink ek kan hierdie heel dag lank doen. So jy's reg vir hierdie ene. Jy's reg. Absoluut, ja. Goed. Man, ons sê vir julle baie dankie. Nick, jy moet 'n oombliekie nog bly. Ons gaan vir Cecil gekry om ons te join. Morne, baie dankie. Sterkte. Baie dankie. En stuur foto's, ons wag daarvoor. Okay, ons is nou weer terug by julle hoor. Okay, ons kyk gou, hier's nog advertensies wat ons na kyk. Bushman Meat Supplies. Die vorige ene was natuurlik die potjie kos kompetisie. En daar's 'n fondsinsameling. Ons moet nog met Sallies daaroor gesels. So daai goedjies is daar. So ek wys dit gou vir julle F1 motoring. Ek hoop Andre is veilig terug van Appington af. As julle karre wil koop of verkoop. En 0813877029. Dis natuurlik Andre wat julle kan met hom gesels as dit kom by karre en so meer. En dan het ons nou nog enetjie daar. Net vinnig vir julle ook die Abigail Smit van Funeral Solutions. Julle kan ook met haar gesels en so meer. Ek wil nog enetjie gou vir julle noem. Neem ook kennis van die datum. Dit is die Officers Club. Hulle het ook 'n kampioenskap aan die gang. Dis Saterdag die 22ste Julie. Maar ons sal hulle weer vir julle uitwys. Dis hoekom hulle ook nie back-to-back speel nie. Verskillende potjiekos kompetisies wat aan die gang is. En julle kan gerus deelneem. Die telefoonnommers, al die inligting is daar. Ons sal ook kyk of ons met die ouens kan gesels in die volgende week met al ons aktiwiteite. So ons is terug by mekaar. Ons het vir Cecil hier by ons. Hallo. Hoe lyk dinge? Goed self. Is dit? Jy's een van daai rustiger bikers, maar jy's besig. Kaufeee, jy moet nog opskuif. Nie skuif julle gou 'n bietjie op. Ons verloor vir Kaufeee daar. Ja. Daar's hy. Daar's ek nou weer terug in die prentjie. Jy's een van die stiller
bikers. Maar 'n soort van back home het jy en die familie 'n klomp aktiwiteite aan die gang. Ja nee, Dirkas, ek is eintlik nog 'n nuweling. Ja. Ek het laas jaar het ek 'n generator gesponsor vir die back-to-back wat Hansie gereël het. En toe het ek nog nie 'n halie gehad nie, nog niks nie en toe ek die prys oorhandig die dag wat hulle vertrek het en goeders het ek daar uitgestal en dit het vir my na lekker klomp mans saamgelek en lekker groep en ek dink weet jy wat bogger dit ek gaan vir my ook 'n halie koop. Ja. So ek het laas jaar vir my ook 'n halie gekoop, so ek is nog 'n groentjie in die ding as jy dit so kan sê. Wat doen die seuns? Ry hulle ook motorfietsse? Nee, my seun is 'n go-kart driver. O, want ek weet hy het iets met wiele te doen en engines. Ja, hy ry die vierwiel karretjies. Hy gaan nou die 3 Junie ry in die Kaap en want ons is besig met voorbereiding vir sy wêreldkampioenskap wat hy vir Namibië gaan verteenwoordig in die Kaap. Uitsa. En hy's nou maar 9 jaar oud. Daar het jy dit en sy naam? Cecil Koos. Cecil Koos en ek dink amper daar was 'n pragtige artikel gister in die koerante gewees. Ja, dit was in Namibië dink ek. Ja, heeltemal reg. Ek onthou ek het die fotootjies gesien. So baie sterkte jong man. As jy kyk. Nou pappa, lyk my die jaar gaan jy ook nie die back to basics kan maak nie. Ja, ongelukkig, ek sal dit graag wou meegedeel het, maar soos ek sê, ons ry nou in die Kaap en dan die week wat hulle back to basic trip is, dan moet ons weer voorbereiding vir daai naweek se resies hierso in Windhoek. Ja. So ek kan dit ongelukkig nie meedeel nie, maar ek sou dit baie graag wou gedoen het. Ek sê maar met Adrian hulle praat dat ons maar eers kyk my kind se kalender is teen volgende jaar dat ek 'n trip kan saam. Ja. Luister maar in elk geval gepraat van Motoring Wednesday. Doen my tog 'n guns. Enige Woensdag wanneer dit vir jou en die seun beskikbaar is of hy en van sy spanmaats. Asseblief namens my en Kaufeee. Ja. Uitnodiging live op die show. Let them Volgende come week and show us and tell us bring- what it's all about. asseblief Ja, laat that'll hy be jong manne fantastic. laat hulle hy en of spanmaat of hy en jy kom na die show toe. Uitnodiging. Jy bevestig net die datum dat ons bietjie die jonge laat hulle kom praat oor go-karts. Ja, nee, baie En die dankie. kompetisie. Ek sal van dit gebruik maak. Ek kan nou nie volgende weekie want ons is 4 spanne of 4 kinders wat afgaan vir die 3 Junie in die Kaap. Ja. Waarvan die eerste span ry al maandag ry hulle af. Ja. Ek en hy vlieg donderdag af want hy moet nog eksamen skryf by die skool. So die skoolwerk moet ongelukkig eers te kom, maar as ons terug is dan sal ek definitief van dit gebruik maak. Baie dankie. Okay. Kaufeee, wie gesels saam met ons vandag nog 'n lekker baie stil. Ja. For those of you who don't or can't watch our show on Facebook, you can always see it real time at the same time on YouTube. And we've got a couple of viewers on YouTube now already. I've just sent you the link. And sometimes it's just easier if you, depending on what area you're in, to just use YouTube. But there is a question that I have for Nick. Ja. Nick is also a fully super qualified chef. He's been on InfoStream many a time. He's also one of our support chefs together with Terry and Andre. Are you then responsible now for making the food on this trip now? Or are you going to lean back for a change and let Koos do the food for the So yeah, it's a very good question. This year's back to basics. Okay. I won't make it. Unfortunately, we've got a big trip planned this year, October. Okay. Right. We're going down to Cape Town, going to Knysna, have some oysters and some good things there. And sleep in a decent bed. Yeah. Well, 2 nights are in a campsite, so but it's good. We have to push the guys a bit as well. We hopefully see the stonecutters in Cape Town. But with the back to basics, we were originally like Hansie said, we spoke about the Hobo Run. Okay. And that was the kind of what we did before everyone else did it. Right. And Hansie then came with the idea, which kind of matched our idea, which was great. Okay. So the concept is that you get on the bike and you ride, and you go to sort of wherever and you find a place to sleep. Okay. So obviously the planner and me said, no, this doesn't work. We have to sort of know where we're sleeping and where we're going to eat and, get beer. So very important. After a long day of riding, a cold beer is always nice. So when the back to basics, Hansie approached me and we said, okay, what can we do in Swakop? So we reached out to Chris, the one butcher in Swakop, and he provided us bright packs.
which is awesome. And we spoke about sort of breaking down the borders between the people. There was a few guys on the trip who were a bit hesitant with meeting the Hells Angels. And what eventually happened was we walked into the clubhouse in Swakop. Okay. The butcher was there because it was their butcher. Right. For us, awesome braai packs. But after 20 minutes, you know, then the little kaniki that you blow and the baby powder flies at your face, that borders were broken down, and they realized that we're all just guys. And that's what I think what Hansie specifically wanted us to do. He wanted us to break these borders and to understand that it doesn't matter if you're a CEO or a chef or a builder, whatever. We're just guys with bikes. Yes. And that's what was beautiful about it. Ah, cool. And I think a lot of relationships were strengthened by this trip. Yeah. Guys realized that, you know what, man is man. We're just a bunch of guys together. So your bank balance can be massive or small, but we're all there together. We're riding bikes, we're all suffering in the same conditions, except Adrian. But otherwise, that's how it is. Ek het 'n vraag. Koffie, is daar nog iets wat daar sou says hi Nick. Just that you know. En Piet Spies van Bloemfontein, hy's ook op die show. Hallo Piet, lekker om jou op die show. Ja, nou Peter se seuns ook natuurlik bikers. Hulle ry baie lekker saam. Maar ja, ek dink as hulle kon het daai bikes al lank al gedraai na ons toe. Hulle ry Beals. So die twee van hulle. Maar ook ja, ou bikers. Ja, was all he wants that. Ja, natuurlijk. Koffie, ja, ek het nog een vraagie, dan gaan ons na danse inset. So kyk net, dit is bietjie meer toerisme related, maar ek dink dit tog dit sal lekker wees om die show mee af te sny of af te sluit. Nick, ek wil oor een ding praat en dit is biker awareness. Ek dink ons praat nie genoeg daaroor nie. En ek praat al die clubs. Is dat ons praat altyd oor outings, rallies en so meer, maar ons praat nie genoeg oor biker awareness. Hierdie roete, hoe belangrik is dit en wat kan ons doen in die toekoms om mense meer bewus te maak van die realiteit van motorfiets, eienaar, ryer en die gebruik van die pad? So, it's a very good question. We've had yesterday in fact, we had an incident in Windhoek in the city centre where a biker was taken out by a car. Swakop as well, there was a bike taken out by another vehicle. Unfortunately, what you get taught when you get a bike is that everyone's out to get you. You need to ride, you need to look for the next driver. So for us, being on the road, we haven't got the security of having as we call it, a cage. You know, if we get bumped, it's potentially a broken leg, potentially an injury. If you fall, you know, your head pivots or whatever, and it's super dangerous. So as a biking community, we have to be aware of everyone around us. At the same time, we have to be respectful to other riders, not to push in or take chances. I mean, if you take chances, you know, play stupid games, get stupid prizes. Yes, so yes. At the end of the day, we as bikers need to be aware of where we are, but we would love the community, the people who don't have bikes, to be aware of the fact that, yes, we've got faster and more powerful vehicles, and we can move at a higher rate of speed, and we can get out of situations easily. But at the end of the day, if we get clipped, it's a lot more detrimental to our being. Yeah. We come off second best, no doubt about it. I've been in a few accidents. I know, you know, through silly mistakes that other people made. At the same time, we're not riding in a bubble. We must enjoy our vehicles, our bikes. But yeah, I think it's a hand-in-hand concept. You know? Yeah. We need to be respectful to other riders or drivers, and they must be respectful to us. So we will always try and look after ourselves, but they also need to just a little bit looking out for the guy. Don't pass that close, or don't try and nip in front of us when we are coming towards an intersection or whatnot, because we are moving a lot quicker than you can fathom. Ja. Baie dankie. Ek geniet daai gedeelte. Ek dink van ons kant af van InfoStream, miskien kan ek en Kaufeee kan ons dalk 'n borg of 2 kry en dan op ons Motoring Wednesdays dan maak ons 'n lekker promotjie vir biker awareness. Yes. As 'n klomp awareness projekte aan die gang, maar ek dink InfoStream kan hom beywer vir
biker awareness in Namibia. For sure. Laaste woord van jou? Ja, Dirkas, ek wil net gou sê, ek het nou hier gesit en dink toe Nick gepraat het en goeders, my kop het 'n bietjie gemaal. Ja. Ek wil net sê van Sima Drilling af sal ons weer 'n generator sponsor. Okay. Vir die ou wat die veilste terugkom. En dan van Sima Racing af sal ons R3000 sponsor. Daar's hy. Daar's hy. Well done. Goed, 1000 dankies en jy's natuurlik altyd welkom om ook 'n bietjie te kom gesels oor jou produkte hier by ons show. Jy weet nou waaroor dit gaan. Ja, Enige tyd meer inligting. En ons is net hierso beskikbaar. Nick, baie dankie, sterkte vir jou. Thank you very much. Ons gaan vinnige breek vat en dan sê ons vir julle manne kan rustig wees. Ons gaan net afsluit. Ons moet nog gou danse insetsel speel, weer doen en dan kuier ons saam met julle. So wees rustig. Baie dankie. Ek dink nou kan ons Man, Ja, jy vat. nou ons is nou terug. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Raas ons terug. we are back. Ja. And we'd also just like to say thank you to Cecil Koos for those wonderful sponsorships that he is giving to the bikers after the BKB. Dis Isn't dis it baie. fantastic? Dis baie dis Great waarde stuff. van InfoStream. Ja. Ek wil net nog en ek weet ons sê altyd baie dankie vir Monique van Warta vir die feit dat hulle ons borg met ons batterye en dit wat ons nodig het in terme van krag. So julle moet vir Warta ondersteun. En hulle produkte is oralster, maar die rede kom ek nou daaraan dink is ek weet Reinhard Rediker kyk bijvoorbeeld nie nou noodwendig na die program. Ja. Maar al die bikers ken vir Reinhard en ek gaan vir Reinhard nooi. Ek sal persoonlik tyd maak wanneer hy tyd het want hy's ook 'n sakeman met sy eie besigheid om bietjie te kom gesels oor motorfiets veiligheid. Ja. Die opleiding, die basiese kursus, die advanced riding kursusse en dan packing preparing for rallies. Maar ek sal met Reinhard daaroor gesels, die van julle wat wel kyk en met Reinhard kontak het asseblief intussen laat weet vir hom, ons wil hom baie graag op InfoStream se show hê. Goed, nog Kaufeee? Wel, op die oomblik is ons maar redelik stil hier, so ek dink die meeste mense het hulle kommentaar vir ons deurgestuur. Ek dink ons het nog 'n paar advertensies voordat ons net na die weer kyk. Ja. En dan die net iets anders. Ek wil net dankie sê aan Andre wat altyd gereeld vir my die Formule 1 goed stuur. Ja. So this weekend there is going to be Formula 1 racing. Unlike the previous weekend in Italy, where that particular race rained out completely with those floods in Italy, this weekend, 26, 28 May, is Formula 1 in Monaco. So I always enjoy that particular Formula 1. It's just so picturesque, isn't it? It's complex. With all these yachts standing around. And so, yeah, that is going to be happening. As far as drivers' standings are going at this stage, Max Verstappen is at the top of the list with Red Bull Racing Honda with 119 points. Sergio Perez is in second position, also Red Bull Racing with 105 points. Fernando Alonso is on third position with Aston Martin at 75 points. And Lewis Hamilton with his Mercedes is in fourth position at 56 points. So there you have it. Your update Formula 1. Baie dankie. This Wednesday. Ja, dis lekker een daai. Jog, nee, Monaco. Dis daar maar net ek dink altyd aan die majestic huise en die komplekse baan, jy weet, ja. There was always on that track, just before you go into the tunnel, you go around a tight corner, and there was always a palm tree. Yeah. That was the world's most famous palm tree.
and I think it was either struck by lightning or it died for some other reason. And so that particular palm tree is not there anymore. And I've been watching Formula One for many, many years. And every time the cars go around that corner, I just, where's the palm tree? Palmboom. So there we have it. Ja, dit is baie mooi. Goed, in terme van ons advertensies nog so net so enetjie, nuwelinge by ons, Rentokil Namibia, hulle pest control services. Daar is 'n telefoonnommer wat jy kan skakel. En baie dankie vir die pragtige advertensies wat julle vir ons gestuur het. Ek het 'n hele klomp van hulle gelaai hierso. En ons gaan elke week ons vir julle ander advertensietjies speel, maar as julle mooi oplet sien, julle sien dit is verskillende van die pest control foto's. Daai was dan vir bee control, rat control en so meer. Ja. So ek het 'n hele reeks van hulle gelaai, maar dis baie pragtige advertensies, baie dankie daarvoor. Did we do mobile diagnostic technicians? Ons al het ons dit gedoen, doen ons dit weer. Okay. Want dis melkies hulle dit is een van die advertensies wat ons voor dankbaar is en dankie sê, want soos met Vakkie, soos met Andrelle, soos met Global Parts, het ons 'n hele klomp ouens wat gereeld by ons staan en wat hande vat. En dis altyd lekker om die ouens ook te ondersteun. Jy weet, al speel ons dit buitekant die ordering van die skedules. Ons sê baie keer dankie omdat julle getrou by ons is. Dis soos Jok Duvenage kan nie wag om hom dalk by ons te hê of van sy vleisies te gebruik. And not only that, it helps the entire InfoStream team, and believe me, they're more just only Dirk and I. Yeah. There are also a couple of people who have been very loyal to us in the past, who are doing a lot of work in the background. Ja. It helps us pay the bills. Thank you so much. Baie dankie en nog meer advertensies. Ons het pragtige respons gekry gister toe ons uitgereik het na 'n klompie maatskappye toe en vanoggend weer. So julle is baie welkom. Dis hoe ons InfoStream groei en dan kan ons meer van hierdie tipe van goed doen. Ja. So julle is baie welkom. Kom kuier net saam met ons. Nooi ons na jou plek toe. Ons kom kuier daar by jou saam. Gepraat van kuier, ons het met Daan gepraat oor itineraries. Nou, dis bietjie weg van Motoring Wednesday, maar dit gaan maar net oor die beauty van Namibia en mense wat nie baie tyd het nie. Nou hierdie manne praat oor 'n 2-3 dae trip en plekke wat hulle wil aandoen omdat dit mooi en anders is. En toe het ons vandaan gesê, sit vir ons gou itinerary bymekaar. So tipiese 2-3 dae. As jy nou 'n paar plekke wil gaan sien, hoe sou dit lyk? En dit was sy antwoord op ons vraag gewees. Goeiemôre Dirkas and Kaufeee. Lekker om weer met julle te gesels. Dankie vir al die interessante vrae. Vandag praat ons oor itineraries. Die mees bekende een of die kortste een wat toeriste kan doen. Oornag in Windhoek, soos die beeld daar sê, dan die volgende dag sommer vinnig op pad Sossusvlei toe en ontdek die hoogste sandduine in die wêreld. En daar kan hulle lekker in die duine klim, die Big Daddy en al daardie tipe aktiwiteite. Dan haastig na Swakopmund toe om die aktiwiteite ook daar te doen. Daar is die ou jetty in beeld, ook baie ou geboue in Swakopmund en dan natuurlik ook die mekka van die aktiwiteite ook in Walvisbaai. Dan op pad Etosha toe, maak 'n draai by Henties, draai links af op die Zeila. Voel die sandrit op die Skedelkus en daar kan hulle van die beelde sien wat die mense van Henties maak. Dan op pad Etosha toe, 'n kort besoek aan die baie bekende vingerklip. Daar het ons byvoorbeeld vir Oegap Terrace Lodge, Oegap Game Lodge. En dan kom jy op groot Etosha, sommer van die weste kant af ingegaan. En aan die weste kant kry jy daai groot troppe wild elande soos wat ons daar kan sien. Daarvandaan oos na Okokuyu, een van die bekendste watergate ter wêreld. En daar kan jy net heeldag sit en die diere gaan na jou toe kom. Jy hoef nie na hulle toe te gaan nie. En verskeie soorte, verskeie hoeveelhede, troppe. En dan as jy 'n bietjie 'n draaitjie wil ry, daar na Olifantsbad of enige een van die ander gate daar naby. Die katte is altyd maar in die omgewing. Ou kan ook maar daar vra by ontvangs. Op pad terug, 'n vinnige stop by die dinosaur footprints in die wêreld van Irindi.
en ook Mount Etchu, baie bekende plekke, gewilde plekke, natuurliefhebberplekke en dan ongelukkig weer op pad terug Windhoek toe, waar hulle dan nou moet die motors afgee en begin voorberei vir hulle vlug terug. En dan die belangrike ding is dit wat hulle in die wêreld vir ons vertel. Goed, daar is ons weer terug. Dit het ons gebring na die einde van vandag se episode. Baie dankie en stel vir daai pragtige bydrae. Yeah, thank you so much. Kort. It was so nice. Kort itinerary, Ja, net so. Stel en Dan, Ja. thank you. Dit was baie nice. Ja, ek moet eerlik was. En dan wil ek vir Koos hulle sê en vir almal wat op hierdie trip gaan, hulle moet foto's en videoetjies maak, maar ek sal met hulle gesels. En dalk kan ons ietsie maak vir 'n nabetragting van hierdie show. Ja. Nou, Weer. Tia Skutte, sy sê great show, dankie Dirk en Kaufeee, sien julle hopelik Vrydag. Ja. Dit sal baie nice wees. Ons het weer iets hierso in die mou in terme van 'n kossie of twee. En dan Leonora van Cecil, sy sê môre julle uiteindelik is ons internet weer aan, so op die plaas dat ek saam kan kuier. Leonora, as jy die show gemis het, hy sal beskikbaar wees altyd op Facebook en ook op YouTube. Jy kan altyd net teruggaan en dan die show weer van voor af kyk. Die weer, dit gaan baie koud raak. It's going to get very cold. The forecast is that cold, wet and windy weather expected in the Karas region as from Thursday, becoming very cold and wet in the south on Sunday and into early next week. So a cautionary note from the Met Office, cold Arctic air will migrate further northwards next week. Crop and small stock farmers are advised to take the necessary precautions. Ja. So daar het Ja. ons dit gaan koud raak oor die volgende Ja, paar dae. nee, wat doen daai ding? En vir die van julle wat bietjie weggaan die naweek, veral kus se kant toe. Yes. Ek het gehoor Louise, maar dit is ook al 2 dae gelede en die ouens by die kus sê dit is koud by die kus. Ja. Maar ons het dan regtig kyk, vandag is pragtige weer. Ja. Effens duinserig, maar baie mooi weer. Kaufee, ek wil vir jou persoonlik vandag baie dankie sê. Ek weet jy het nie goed gevoel nie, Ja, maar baie dankie vir 'n lekker gesels. voel weer stadig so 'n bietjie beter, maar it's all good. Ek sal myself dokter. Dalk voor bietjie die volgende- bloeddrukprobleme. Nee, ja, dit ek miskien. So. Cowboys don't cry. Ja, nee, verseker so. Goed, ek sê vir julle daar's baie dankie. Vir al die manne en daar's 'n klomp van hulle. Koos, hoeveel is julle inskrywings? Ons loop heiliglik op 22. 22. 22 motorfietsse wat gaan vertrek. 22 manne. En natuurlik die ander helftes, wederhelftes wat by die huis gaan wees, maar wat gaan dink en duim vashou. So 22 op hierdie stadium and growing. Wat op hierdie Back to Basics tour gaan. Is eintlik 'n ervaring, is eintlik 'n ja, dis iets anders. Ek wil net vir julle sê ek gaan môre rustig wees en ek kan nie wag om Vrydag saam met chef Terry Jenkinson hier te kom kuier by ons vuurmaakplek. En al wat ek vir julle gesê het gaan lekker wees want dit is Mexican. Ja, gaan lekker Mexican ietsie wees. So gaan kyk ons show weer môre en dan kom kuier julle Vrydag saam met ons. Nie by ons. Fluit van my storie is uit en ek sê baie dankie vir almal wat vandag saam met ons gekuier het. Groetnis. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.